Goeiemôre, dit is Vrydag die 31ste Oktober. Vanoggend lees ons saam 1 Korintiërs 10 vers 31. En ons is by die laaste van die 5 solas, Soli Deo Gloria. 1 Korintiërs 10 vers 31. Of julle dan eet of drink en of julle enigiets anders doen, doen alles tot eer van God. Paulus roep hierdie gemeente op om hulle hele lewe, alles wat hulle doen, hulle eet, hulle drink, hulle werk, hulle slaap, hulle speel, hulle vakansie hou, hulle kuier, alles te doen tot eer van God. Beteken nie ons moet oral met ons Bybels rondloop in ons kerkklere met 'n baadjie en das en maak asof ons vreeslik heilig is nie. Nee. Dit beteken ons moet leef soos God wil hê. Ons moet leef soos God se kinders, soos koningskinders. Ja, die beeld van Christus uitstraal, van vrede, vriendelikheid, genade, getrouheid, omgee, ja, die gawes van die Gees, soveel ander dinge. Ons het so 'n paar weke terug, het ons oor hierdie selfde teksvers gepreek, en gekyk na een-rande. Op die ou een-rand staan daar Soli Deo Gloria. Ons leef tot eer van God. Ja, mag jou lewe, jou opstaan en jou gaan slaap en alles tussenin, wees tot eer van die Here. Mag ander mense in jou sien dat jy 'n kind van God is. Mag die beeld van Christus in jou al meer duidelik word. Mag hierdie 5 ankers van ons geloof jou op jou pad hou. Die woord van God alleen, ons geloof alleen, genade alleen, Christus alleen en alles elke dag tot eer van God. Hemelse Vader, dankie dat ons kan lewe, dat U vir ons elke dag krag gee. Mag ons ons lewens leef tot eer van U. Ja, soos Paulus sê in Romeine 12, mag het 'n heilige en 'n aanneemlike offer vir U wees. Mag het wees tot eer van U. Here, mag ons in ons opstaan en ons gaan slaap en alles tussenin Christus se beeld meer duidelik uitleef in die wêreld. Dankie dat U vir ons, soos Prediker sê, die krag gee om die lewe te geniet. Tussen ons gewerk deur, Here, mag ons in alles vreugde vind, omdat U ons vreugde is, omdat U ons hoop is, omdat U ons krag is. Ons bid vir mekaar as geloofsgemeenskap, Here, vir hulle van ons wat in die hospitaal is, wat siek is, vir hulle wat aansterk by die huis. Here, party is al baie lank siek en dit kan mens moedeloos maak. Geef vir ons genesing, nuwe hoop, nuwe blydskap. Dankie dat ons ons aardse kommer ook in U hande kan plaas. Finansies, veiligheid, gesondheid, politiek, ja, al hierdie dinge wat ons elke dag so besig kan hou. Ons bid vir mekaar en ons bid dat U deur die kerk hoop in 'n donker wêreld sal bring. In Jesus Christus se naam. Amen.